As hy prys die Here, hartlik goeiemôre. Van my kant af Stanley en van my vrou. Karen, goeiemôre. Prys die Here, hartlik welkom vanoggend hierso by ons Vrydagoggend woord en gebed. Loof die Here. U is meer as welkom vanoggend. Nou ons saai ons woord en gebed hier lewendig uit op die Aanlyn Kerk blad op Facebook en die Aanlyn Kerk groep. Loof die Here en dan deel ons die audio ook op WhatsApp, so as jy of iemand van iemand weet wat graag die audio wil ontvang, stuur die naam en nommer vir ons deur, dan sit ons op die groep en dan kan jy so deel hê in die bediening. Goeiemôre almal. Goeiemôre almal. Ons sukkel bietjie vanoggend. Soos wat jy inskakel, deel die boodskap dan na jou tydlyn toe, dan kan meer mense deel hê in die woord en gebed vanoggend en so gestig en opgebou word in die Here. Halleluja. Wat my so amazing is, ons gaan later vanoggend weer bietjie hoor van Roland en Ria. Amen. Die oggendgedagte van Roland en Ria, baie dankie weer eens vir julle moeite. Hartlik welkom Ina, Marlies, Annelies. Hier's baie Ise in ons gemeente. Lise en Ise. Liesels en Marlies en Marizelle en Anneliese en alle Ises. Partykeer raak ek regtig te mekaar, ek knoop mense tong so van al hierdie dinge. So as mens ander name kry soos Ina en Anshen en vir Mary. Ek moet sê die Ria, Rinas, dit kan ook nogal bietjie 'n tongknoper wees, Ria, daar by julle. Loof die Here. So hartlik welkom, goeiemôre aan almal. Prys die Here, man, dit is so 'n heerlike dag uit die hand van die Here. Amen. Dis vanoggend weer 'n lekker tyd om saam met jou die tyd uit te koop. Die woord sê die wêreld is boos. Ja. En ons moet die tyd uitkoop en soos vir die dag nader kom, moet ons nie die onderlinge byeenkomste versuim nie. Merry goeiemôre. En ja, so ons is hier om gestig en gebou te word want daar's soveel uitdagings in ons lewe. Ja, voor ons hierdie dag begin, my man, moet ons eers bietjie versterking kry. Die druk is klaar daar en alles, en dan kan ons hier antwoorde kry, ons kan mekaar bemoedig stig en opbou, sodat jy kan deurdruk vir die dag, prys die Here. Lekker. Ons verstaan daai druk, dit is glad nie onbekend aan ons nie, en dit raak net al hoe erger, dit verstaan 'n mens ook, in hierdie tyd waarin 'n mens lewe, en 'n goeiemôre, is daar enige gebedsversoeke vanoggend? Laat weet ons, ek kan ons lekker saam bid. Geloof die naam van die Here, maar ons gaan eers so gedagtetjie met u deel, as daar nie behoefte is, wat ons fisies gaan. Kitty, ons gaan vir haar bid. Kitty, ons gaan vir haar bid. Ja, sy is regtig siek, ons regtig net vir haar bid vanoggend. Ja, sy. Die Here kragtig vir haar deurbreek. Ek dink ons sal aan eers begin bid. Okay. En dan vir die behoefte bid en as jou naam per op sê, bid vir my, en ek sien nou nie jou naam nie, sê nie, die Here, ek is ook hier so, en die Here sal die saak ook raak sien. Prys die Here. Hemelse Vader, ons wil U net prys en loof, en vir die dankie sê, dat ons vanoggend weer in die teenwoordigheid van U kan wees. Vader, ons is hier by die hemelse Jerusalem, ons is by die hemelse dinge, ons moet dit verstaan. Dit is die onsigbare geloof waarvan die woord in Hebreërs 11 vers 1 praat. Is nie een of ander magiese towerstafie wat ons kan gebruik om aardse middele te kry nie. Hy sê die geloof is die onsigbare, dis om te glo in die onsigbare God, Vader. Ja, amen. Here, op hierdie aarde en soos wat die mens dit van U af eis, as ek dink, nou dink Here Jesus, hoe die duivel U versoek het, toe in die woestyn was hy, as U die seun van God is, doen so en so. Die Jode het gekom en hulle het gesê, as jy nou wil beweer wie jy is, geef ons 'n teken. En wanneer die mens en die duivel wat deur die mens werk, van u tekens af eis om iets te bewys, dan weier u om dit te doen, Here. Ja, dis asof u net doeteenvoudig weier. Weet jy of ek dit reg moet sê so nie, maar u weier om dit te doen, want u is nie daar vir skouspel nie, u is nie daar vir vermaak nie. U is nie daar om die mens deur wonders en tekens te oortuig nie. En hoeveel keer wanneer 'n mens die evangelie verkondig en die wetenskap en die ateïs en al die mense, hulle sê, wys vir ons wie is God, waar is God, waar bly hy, wat is sy adres, baie keer so spottends gewys en lasterlik, Here. Vader en u, dit is wat u sê, ons geloof het hierdie wêreld oorwin. Amen. Dit wat ons glo in die onsigbare. Die onsigbare is die ewige lewe vir ons, is dit onsigbaar, Here. Maar vir die wat in die geestelike wêreld is, die geestelike wêreld is nie onsigbaar nie. Dis nie 'n plek van deursigtige spoke en
vormlose liggame nie, dis 'n wesenlike plek, Vader, ja, waar U woon, die engele en Here my God, die duiwel en sy engele is daar in die sataniese koninkryk van duisternis, daar in hulle geestelike duister wêreld. Vader, en ons sien dit nie van ons kant af nie, en ek dank U, Here, dat U ons kan help, en dat U ons gehelp het tot dusver om te verstaan, daar is 'n ewige lewe, daar is 'n onsigbare wêreld, ons glo in die onsigbare, Vader, en dit is wat U woord ons leer, in Hebreërs 11, dis wat Abraham en Noag en Josef en Gideon en almal wat U daar noem, Jakob en Isak en almal, Here, dit is hulle tot Here saligheid gereken, want hy wat glo, moet glo dat God is, en dat hy is 'n beloner van die wat hom soek. Ons moet glo, U is in die verborgene. Ons het so mooi gehoor in gebed, ons moet na ons Vader toe gaan wat in die verborgene is, en ons Vader wat in die verborgene is, sal jou nie openbaar vergelde, Here. Dit is Vader om ons te vergelde met verlossing, bevryding, oorwinning, wanneer ons die evangelie verkondig, dat daar resultaat opgelewer kan word, dat die saad gesaai kan word, die plantjies nat gemaak kan word, sodat U kan laat groei, Vader. Ek dank U, Here, ons glo vandag in 'n onsigbaarheid. Ons glo in daai onsigbare nuwe stad, Vader, wat Abraham ook in geglo het. U woord sê vir ons, hy het gesterf sonder om hy belofte te verkry. Here my God, maar in die verte het hy dit geglo en begroete, want hy het 'n stad verwag waarvan U die boumeester en oprigter is. Vader, en U deur U seun Jesus Christus, en ons leer so mooi in die woord, hoe ons medewerkers is van U, om daardie stad te bou, 'n heerlike stad, 'n koninkryk, halleluja, onsigbaar vir ons in hierdie wêreld, maar sigbaar vir U, Here. En wanneer hierdie tydelike gaan vergaan, wanneer hierdie tydelike tot 'n einde gaan kom, Here, dan gaan ons in hierdie hemelse heerlikheid ingaan. Here, ontslaaf van hierdie wêreldse smart en pyn en verdriet. Halleluja, is dit nie iets om naai te sien nie? O, dis die verborgenheid, dis die onsigbare geloof, as jy vandag kan vashou. Halleluja, dis wat die woord ons leer, en ons mee aanmoedig, as ons kan vashou vandag, Here. Halleluja, die onsigbare ons ontneem van baie wêreldse plesiere, sonde en ongeregtigheid, en hierdie pad van heiligmaking stap, en daarna streef. Hier is daar vir ons, Here, loon, by U Vader is my so mooi, wat U woord ons leer, U bewaar ons loon, U bewaar ons skat, het word by U gebere, ons maak dit daar in die skatkamers by mekaar, halleluja, want hier op aarde gaan ons maar net deure, is een deurreis, is een damp, is een waseme, Here my God, in vergelyking met die ewigheid, wat ons beleef op aarde, ons glo in die onsigbare vandag, Vader, ons glo in U is die onsigbare, en ons glo in die Seun Jesus Christus, en daardeur kan ons hierdie wêreld oorwinne, hierdie wêreldse wysheid, hierdie wêreldse denke, hierdie wêreldse dinge, Vader, halleluja, o, daar is 'n hemel, daar is 'n koninkryk van U, Here, en ons kan dit nou al in geloof betree, ons kan nou in geloof al weet, dis waar ons, halleluja, ons huis is, ons woning is, ons geboue, halleluja, maar as die wederkoms kom, Here, halleluja, dan gaan ons oorklee word, hierdie verganklike kan met die onverganklike beklee word, Here, en ons begroet dit, Here, ons roep dit, ons gryp daarna in hierdie ochtenduur, Here, en ons sê, my Vader, dankie, vir die krag en vir die heerlikheid van U, wat ons vandag kan, Here, ondervind, o almagtige Vader, vandag is die dag wat U gemaak het, vandag is die dag wat ons hier in kan dien, vandag is die dag wat ons kan uitroep in ons harte, en ons kan sê, Here, my God, hier is ek, in nederigheid wil ek my verneder, onder die kragtige hand van die Here, o, halleluja, dat hy jou kan
verhoog en verlossing en bevrijding en oorwinning in Jesus' name. Halleluja, daar is nie een groter krag as u nie, Vader. Nie die mens wil hem verhoog, maar u is die God van hemel en aarde. O, u is die God wat hemel en aarde gemaakt het. En dankie dat ons weer toegang tot u mag verkry deur u heilige Seun Jesus Christus. O, halleluja, hy het vir ons die weg kom wys, hy het vir ons die pad kom wys, en hy het vir ons gesê, as hier op die pad stap, ek is die deur, daar is nie agterdeur nie, daar is nie sydeur nie, daar is een deur, daar is een weg, daar is een waarheid, daar is een heiligheid, daar is een krag, daar is een majesteit, halleluja. Ons prys en ons loof, die Vader, vandag is daar krag in die naam van die Seun Jesus Christus, halleluja. Vader, die heilige Seun Jesus Christus, wat ons middelaar is, deur hom red hy ons, deur hom verlos hy ons, deur hom stort hy gawes in ons uit, deur hom stort hy wysheid in ons uit, hy gees, hy heerlikheid, en ek dank hy daarvoor, Vader, in geloof, herken ons dit met ons hart, glo ons tot gerechtigheid, en met ons mond belei ons tot redding, Abba Vader, baie dankie, dat ons vandag hier, halleluja, dit wat in ons hart is, met ons mond kan belei, dat die wereld kan weet, Jesus Christus het opgestaan uit die dode, hy sit in die rechterhand van God die Vader, en hy kom om te oordeel die lewe en die dode, halleluja, by die wederkomst van u, halleluja, ons loof en ons prys u, Vader, by die wederkoms gaan alles geopenbaar word vir wat het is. Amen. Niks gaan dan meer verborgen wees nie. Halleluja, vir ons is het nou verborgen, maar eendag, Here, sal ons ten volle kenne, net soos wat ons ten volle geken is, en ek dank u daarvoor, Vader, u ken ons ten volle, o, u weet wie ons is, u ken elke greintjie, u ken die bedoeling en die motief van ons harte, van ons gedagtes en van ons wese, halleluja, en geloof, gryp ons, en ons roep en ons smeek en ons verneder, en dit is die krag van u Jesus, dit is die krag wat die duivel oorwin het, was vernedering, die krag van Here dat u besluit het om die Vader ten volle gehoorsaam te wees, tot die dood toe, ja die dood van die kruis, van Jesus Christus, halleluja, en die Vader die opgewek en die naam gegee bo elke naam, hy is die woord van God, halleluja, die kleed is gebloed gedoop in bloed, halleluja, jy eie bloed, jy het kom, ons sondes kom weg was, vir hulle wat het aanneem, vir hulle wat het glo, vir hulle wat het deel wil word daarvan in die wedergeboorte, is daar een opstanding, daar is een kracht, daar is een heerlijkheid in geloof, in die naam van die Seun Jesus Christus, dank ek die Vader vir die krachtige deurbraak van u, vir die heerlijkheid van u, vir die majesteit van u, halleluja, want ons praat die vandag, Here, woorde van menslike wysheid nie, maar van die gees van krag, halleluja, die krag wat die siel kan losmaak, want as krag en vernedering, halleluja, krag en vernedering, halleluja, Vader, die woord van die op, praat van die opgeblaase, eie sinnige evangelie, dis mense wat hier met die uiterlijke en wereldse filosofiese dinge besig is, en wil die Here, wil die uitredeneer met wereldse termes en denke en idees nie, Here, maar die woord is die betoning van gees en krag, en ek ervaar, Here, in die dag, halleluja, in die naam van Jesus Christus, is daar krag om die siel te red, daar is krag om die siel te verander, maar vir hom wat het werk verwerp is het dwaasheid, vir die ene is die krag van God tot redding, vir die ander is het dwaasheid, en ek dacht nie vandag, Vader, dat die opstandingslewe van Jesus Christus, en die kinders van u vandag weer kan opstaan, kan deurbreek, halleluja, in die naam van u Seun Jesus Christus, Vader, dank ek u vir geloof, ek dank u vir die onsigbare geloof,
Here, ons geloof bewyse dat Jesus opgestaan het uit die dode. Ons geloof bewyse, daar is 'n God in die hemel wat alles gemaak het. O, halleluja, daar is 'n koninkryk van heerlikheid, daar is 'n koninkryk van krag. Halleluja, ver bo wat ons kan dink en wat ons kan redeneer, wat in ons hart kan opkom en wat ons oë kan sien. Halleluja, u koninkryk is so groot. Die koninkryk is so vol heerlikheid en waardigheid en majesteit. Ons ou aardse woordjies kan dit nie beskryf nie, maar wanneer mense in die teenwoordigheid van 'n lewende God kom, dan weet jy, Here, daar is 'n krag, daar is 'n heerlikheid, daar is 'n majesteit bo die beperking van hierdie aardse liggaam, Here. En ek dank U, Vader, dat U verlos en dat U bevry, dat U die werke van duisternis aan die lig bring, dat jy dit openbaar maak, want as dit in die lig gekom het, dan word dit openbaar gemaak, en wanneer dit openbaar gemaak is, dan is dit kragteloos, want die Gees oortuig ons van sonde, en van oordeel, en van geregtigheid, halleluja, sodat ons kan loskom van die sonde, want die sonde verhoog hom, die vlees verhoog hom, ons het gelees in Jakobus 4 van vechterye en oorloë, Here, dis oor die welis, die begeerte, die drang, die hebsige, die eie wil van die mens wat iets wil afdwing en forceer wat oorlog veroorsaak. Halleluja. Here my God, dit was so mooi gewees. Halleluja. Here my God, toe Jesus maar hy donkie ingekom het, hy het nie gekom met oorlog nie. Hoe hy het gekom in nederiger, hy donkie is nederigheid. Dis 'n dier wat almal op neerkyk, wat maar net almal se laste dra en gewillig maar net voortgaan. Halleluja. O Here Jesus het nie gekom in oorlog nie. Hy het gekom in nederigheid, hy het gekom in onderworpenheid, hy het gekom, Here Jesus, om die laste van die mens te dra en dit te verbreek. Halleluja. Oor ons te breek die las van sonde, die las van ongeregtigheid, en terwyl ons daarin gaan vashou, soos hoogmoedige, ons is trots, ons is opgeblase. Die woord leer ons so mooi in Romeine 8, die vlees kan hom nie aan God onderwerp nie, maar wanneer ons besef, Here, ons is verlore, ons is sondaars, ons is vasgevang in die sonde en die ongeregtigheid, en ons kan dit bely en erken voor die aangesig van U Vader in die naam van die Seun Jesus, dan kan ons loskom, want dan forceer ons hierdie vlees om aan U onderworpe te wees. En ek dank U, ons glo in U wat onsigbaar is, ons bely ons sonde, Heer, ons poog om heiligmaking en reinheid na te streef in geloof om die ewige lewe te bekom. Halleluja, ons offer hierdie vlees in geloof, Here, want ons het 'n verlange, ons het 'n ware geloof, ons het 'n vertroue. Daar is 'n ewige koninkryk wat vir ons wag, en daar is 'n pad wat ons moet stap, daar is voorwaardes, daar is 'n manier om daar aan te kom in geloof. Gryp ons dit vandag aan, Here, en ons glo as ons, Here, doen wat die woord ons leer, heiligmaking nastreef, Here, halleluja, volmaak te word soos die Vader, dit na te streef, dit te begeer, dit te verstaan, Here, dit in ons lewe uit te leef, Here, halleluja, Abba Vader, Here, dan glo ons, ons gaan die koninkryk van heen gaan, nie gaan ons aanneem, Vader, as die kinders, U gaan ons vertroos, U self gaan die trane van ons oë afvee. Is dit nie wonderlik nie, o, en ons kan alreeds op aarde in geloof U vaderskap aanneem, o, ons kan alreeds in geloof, wanneer Jesus by die wederkoms alles finaal aan U gaan oorgee, Vader, die koninkryk en die kinders wat U aan hom gegee het, gaan hy oorgee aan U Vader, o, dan gaan U ons God wees, daar gaan nie meer 'n middelaar wees nie, maar U Vader en Jesus, wat die tempel is, die lig en die lampe van die ewigheid, ons gaan in die teenwoordigheid
van u wees en ons gaan u kan dienen. Ons kan vrede en rust vir ons siel hê. Daar gaan nie meer moeite wees nie, Here. Daar gaan nie meer angstigheid wees nie. Daar gaan nie meer pijn en ellende wees nie, Here. Ons verlang na daai koninkryke en hier op aarde moet ons hierdie wêreld toeroep. Ons moet selfs is klaar met jou, want as daar is 'n ewige koninkryk wat vir ons wag, 'n koninkryk van reinheid en ons moet hier al besluit en die bewys begin oplewer dat ons daai koninkryk soek, 'n koninkryk waar daar vrede is, waar daar nederigheid is, die hele koninkryk van die Vader is nederigheid. Jesus, U het vir ons kom leer, U is sagmoedig en nederig van harte en ons moet U namaak, ons moet soos U wees. Here Jesus, ons moet nie soos 'n mens wees nie. Ons moet soos U wees. Halleluja, ek wil nie soos Daniel wees nie. Ek wil nie soos Elia wees nie. Ek wil nie soos Paulus wees nie. Ek wil nie soos Petrus wees nie. Nee, Vader, ons moet soos wees, soos die voorbeeld wat U vir ons nagelaat het deur die Seun Jesus Christus, waarmee ons beklee is in sy dood, deur die doop ons loof en ons prys U. In geloof gryp ons na hierdie dinge, in die wete en die verlange, die bewys dat ons die koninkryk van U kan ingaan in hierdie dag. Ewige Vader, ek prys U vir die Gees. Dis die krag van die Gees, die opstandingslewe van U Seun Jesus Christus in ons harte. Halleluja, ons prys U Vader, ons loof U. Here, ons dankie net volgend Vader dat U, Here, hierdie gebed het my so gestig en opgebou volgend. Prys U Vader. Here, en ons bid ook vir Kitty volgend Vader dat U met haar sal wees, by haar sal wees. Yes, Here, haar sal aanraak in hierdie dag, Here, deur die kragtige naam van U Seun Jesus Christus. Here, dat U, Here, net U heerlikheid vandag in haar hart, Here, bekend maak. Here, dat sy net sal weet, Amen. Vader, halleluja, dat U maak met haar bemoeienis, Vader, U is haar Vader, U is haar, Here, God in hierdie dag, halleluja. Here, baie dankie, Vader, dat ons harte net na U toe kan uitreik volgend. Here, dankie, halleluja, dat ons net kan weet, Here, dat, Here, my God, wanneer ons tot U nader, dan nader U tot ons, Here, en ons dankie volgende af voor ons loof U. Here, versterk elkeen in hierdie dag, Here. Yes, ek besef, Vader, die druk van die wêreld is geweldig, maar in hierdie druk leer ons soveel. Yes, Here, ons geaard, Here, word uitgedaag, Here. Elke dag van ons lewe, Here, om te sien wat nog in ons harte is. Yes. Vader, baie keer doen ons nie maar dalk 'n fisiese harde werk nie. Here, maar geestelik word jy uitgedaag, Here. My God, en ek dankie vandag, Here, in die kragtige naam van die Seun Jesus Christus, Halleluja, dat U ons laat deurbreek, Here. Want Vader, wanneer hierdie dinge op 'n mens afkom, dan besef mens of wat in jou hart is. Jy besef nog die woeling, jy verstaan nog, Here, ek het nog nie by die volle nederigheid uitgekom van ons Here Jesus Christus en van die Vader nie. Here, want sodra iets jou nog so 'n bietjie omkrap of ons, Here, so ietsie nog so aan jou woel, Here, dan besef mens, Vader, hierdie geaardheid is nog so sterk, Here. Hy wil nog sy wil afdwing. Hy wil nog, Here, my God, halleluja, met sy woorde, halleluja, mense oorwin en, Here, oorheers en ek weet nie wat alles nie. Vader, en ek dank U net volgend dat U ons help om te oorwin in U, Vader, elke dag. Here, ons tydelikheid lyk baie keer, Here, asof dit, Here, so sinneloos en nutteloos is. Halleluja. Maar in dit, Here, leer U ons om te oorwin. Amen. Vader, en dit, Here, my God, maak ons geaardheid openbaar. Vader, ek dank U net vandag, as daar net rus en vrede is, Here, sal ons nooit uitsorteer nie. Ons sal nooit by die punt kom om te weet wat in ons hart is. Dis hoekom jy ons net bly druk, Here. Halleluja, dankie vir die drukking volgend, dankie vir die verdrukking volgend, dankie Here dat U ons harte openbaar vir wat dit is, vir wie dit is, so dat ons kan weet wat U binne in aangaan. Here, en as ons U soek, sal U vir ons wel, Here, die uitkomste stuur. U sal wel vir ons help met wysheid en insig, Here, maar hierdie hart moet eers openbaar. Vader, en ek dankie net volgend in die kragtige naam van die Seun Jesus Christus. Amen. Prys die Here. So, prys die Here. Wat 'n wonderlike, heerlike ontmoeting wat ons vanoggend met die Here gehad het. Nou, ons menslike woorde gaan niks byvoeg hierby nie. Dink ons is klaar. Ah.
Is ons klaar of wil ons met ons bietjie praat? Shame Anjan, jou vraag gaan ons Sondag beantwoord. Dit het uitgeloop in 'n baie groot boodskap. Ja. So ons kan dit nie vinnig bespreek nie. Yes. Maar mens wat 'n bietjie gepraat het oor die evangelie wat nie net in krag is nie, maar ek dink in woorde is nie, maar wel in krag. Maar ek dink ons het al so gebid vanoggend en ons besef waarin die krag lê. Ja. Dit gaan nie oor ons onsinnige praatjies en woorde en oor heersing op hierdie aarde en sulke dinge, dit gaan in nederigheid. Yes. En gaan lees bietjie in 1 Timoteus 6 vanaf vers 3, so die hele gedeelte studeer. Dan sien mens, weet jy wat, as jou woorde opgeblase is, nie, en dit wat jy uitdra en jou hart is opgeblase, dan is die woorde van jou nutteloos. Dan is daar geen krag in jou woorde nie. En dit was volgens my so mooi, want Philip het die skrif opgesit laas week, en het so in my hart begin werk die hele tyd, Here, wat is hierdie krag? Wat is die woorde en wat is die krag? En Ja, kom ons lees gou hier so 1 Timoteus. Ek sien my vrou het nog nie afgesluit nie. Maar kom ons lees gou so mooi verder. 1 Korintiërs 4 vers 18. Kan ek maar lees? Ja, jy kan maar lees. Maar sommige het opgeblase geword, asof ek nie na julle sou kom nie. Toch sal ek gou na julle kom as die Here wil. En dan sal ek te wete kom, nie die woorde wat van die wat opgeblase is nie, maar hulle krag. Want die Koninkryk van God bestaan nie in woorde nie, maar in krag. En weet jy, ek wil net so vinnige gedagte daar sê, wat wil jy, moet ek met die roeder kom, of met liefde en die gees van sagmoedigheid? Ja. Ja, prys die Here. Dis so mooi, want baie keer as ons hierdie skrif lees, dan is daar so 'n bietjie verwarring. En mens dink, mens moenie net die woord van die Here bedien nie, maar daar moet krag wees. Nou die krag sien ons heeltyd as wonderwerke. Soos genesings en duiwelsuitdrywing en al hierdie tipe van. Dit is deel van die evangelie, ons breek dit glad nie af nie, en dis die gawes wat ons ontvang en ons beoefen dit en ons beywer dit en dit werk en dit gaan mooi aan. Maar die mens raak nader aan so opgeblase in dit. En mens maak baie keer baie dinge. Ja, want die ding is baie keer as hierdie woord so uit konteks gepreek word, dan praat mense van hierdie wonderwerke en nie die skade wat het op mense geval, maar dan in hulle eie lewe vind dit nie plaas nie. Dan nou, wat op die einde van die dag beteken dit om te sê, ek het nie gekom met mense, die Koninkryk van God bestaan nie uit woorde nie, maar uit krag. Wat beteken dit werklik? Gaan dit net oor wonderwerke? Of gaan dit oor meer as net die wonderwerke? Ja. Goed, so dit is eintlik basies die vraag of die kwessie, die debat wat baie keer hier rondom gevoer word. Ja, maar die ding is, weet jy wat, ons kan baie woorde praat en ons kan baie woorde sê en dit gaan oor onsself. En ek dink dit het volgens my vasgesteek. Here, dat ek kan myself verkondig, ek kan elke dag sê hoe ek glo en hoe ek dink en hoe ek redeneer en die krag wat deur my werk en die krag van dit en die krag van dat, maar weet jy wat, as mense in jou geestelike lewe kyk, is dit leeg. En ek dink dit het my volgend net geweldig getref, en as 'n mens kan besef dat die Koninkryk van God bestaan in nederigheid, die gebed was vir my so mooi gewees, want 'n mens besef dat jy kan jouself so opblaas, en dit is wat hy daar sê, kom jy in jou eie woorde wat van opgeblaasenheid, of kom jy in die krag van God? Ja, want hy sê, want hy praat ook van die, in die gees van sagmoedigheid. Ja, en dit is my so mooi om daar te denk, en daar is baie skrifte, daar is soveel skrifte wat ek volgend hier neergesit het. Kom ons lees gou dalk, as ons kyk na hierdie wysheid van woorde, wat word hiermee bedoel? Hy kom nie met wysheid van woord, die Koninkryk van God bestaan nie uit wysheid van woord, die man krag. Onthou net, daar is nou al 1 Korintiërs 4, so Paulus het nou al by hoofstuk 1 vers 1 begin, en in hoofstuk 2 kwalificeer hy eindelijk hierdie hele saak, en kom ons lees gou 1 Korintiërs 2 vanaf vers 1, en toe ek by julle gekom het, broeders, het ek nie aan julle die getuienis van God kom verkondig met voortreffelijkheid van woorde of van wysheid nie, want ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet nie as Jesus Christus en hom as gekruisigde. Ek was ook by julle in swakheid en in vrees en in veel bewering, en my rede en my prediking was nie in oorredende woorde van menslike wysheid nie, maar in die betoning van krag, sodat julle geloof nie in wysheid van mense sou bestaan nie, maar in die krag van God. Nou, stop ons baie keer daar om
te sê, okay, die prediking en al die dinge is daarmee heen, en dan kom mense met revelations en allerhande snaakse vertoon in die evangelie. Maar kom ons kyk, nou verduidelik hy sy inleiding wat hy vir ons gegee het tot en met vers 5. Toch spreek ons wysheid onder die volwassenes, maar 'n wysheid nie van hierdie wêreld nie, of van hierdie wêreld se heersers wat vergaan nie, maar ons spreek die wysheid van God, wat bestaan in verborgenheid, wat bedek was en wat God van ewigheid af voorbeskik het, tot ons heerlikheid. So wie was die verborgene? Jesus Christus, en nou haal hy, begin hy aantal, nou loop hy op om aantal, 'n profetiese woord van die Ou Testament, wat niemand van die heersers van hierdie wêreld geken het nie, want as hulle dit geken het, sou hulle die Here van die heerlikheid nie gekruisig het nie. So as hulle die wysheid van God geken het, sou hulle Jesus nie gekruisig het nie. Maar soos geskryf is, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor, en in die hart van die mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom lief het. So hierso haal hy 'n profetiese woord aan, en hy sê vir ons, daai wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het nie, dit is Jesus, die verborgenheid wat in God was, was Jesus, en ons moet die verborgenheid kom verkondig. Amen. En hy sê nie, ons moet nie woorde gebruik nie, maar ons moet nie menslike wysheid gebruik, vanuit die mens, die wêreldheersers, die ou wat nie die Here dien nie, die ou wat nie die gees van die Here het nie, ons moet nie daar gaan probeer uitvind, hoe werk die evangelie nie. Ja, my man, dit is my so mooi voor om te denk, dat die woorde van die Here sê, dat hulle steel mekaar se woorde, die een hoor by die ander, en die ander hoor by die ander, en die ander hoor by die ander, en dis naderhand 'n vreeslike opgeblaase, vreeslike godsdienst, waarmee mense besig is, en op die einde van die dag, gaan het oor die woord van die Here. Wat lees jy hierso? Jy lees hierso, dat die krag van God is daar tot redding, tot verlossing, tot vrymaking, en weet jy wat die krag van God wil red? Hy wil verlos, hy wil vrymaak, en weet jy wat, as die siel los is, dan is die mens los om God te dien. Amen. En dit is die krag van God wat in ons lewe moet gebeur. Jou siel moet verlos word, jou siel moet vrykom. En volgens ons ook so bid te besef ek, Here, U stuur al die omstandighede ons pad langs, sodat ons hart geopenbaar kan word, sodat die krag van God, die woord wat ons hoor, wat ons sien, wat ons verstaan, wat ons inneem, dit maak ons los, dit maak ons vry, dit breek die bande. Dis die krag van God. Ja, en dit is eindig goddelik, as jy verder lees, hier so in 1 Korintiërs 2 vers 10, wat my vrou nou hier so noem, maar God het dit aan ons deur sy gees geopenbaar, want die gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. Want wie van die mense weet wat in die mens is, behalwe die gees van die mens wat in hom is, so weet ook niemand wat in God is nie, behalwe die gees van God. Ja. Ons het evenwel nie die gees van die wêreld ontvang nie, maar die gees wat uit God is, sodat ons kan weet wat God ons uit genade geskenk het. So as ons die gees van God het, gaan hy die verborgenhede van Jesus Christus in ons openbaar maak. Nou ons het al klaar 'n voorsprong deur mense wat het al klaar ontvang het en het vir ons oorgelewer het. Nou het ons 'n riglyn, ons het iets om mee te werk, ons het iets wat ons kan begin verstaan. Yes. Hy sê, ons het goed, daarvan spreek ons ook nie met woorde wat die menslike wysheid leer nie. So dis die woorde wat die menslike wysheid leer nie. Maar wat die maar met die wat die Heilige Gees leer, sodat ons die geestelike dinge met geestelike vergelyk. En dit is waar die geheim begin inkom. Maar die natuurlike mens neem die dinge van die gees nie aan nie, want dit is vir hom dwaasheid en hy kan dit nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel word. So as 'n mens natuurlik is, hy opgeblaase, en dit is wat hy nou later in 1 Korintiërs 4 probeer sê, 'n opgeblaase persoon is 'n vleeslike persoon. Ja. En daar is baie vleeslike dinge, nie net, ek meen, as jy vat die beginsel van alle sonde is opgeblaasenheid, hoogmoed, trots. Nou dis 'n vleeslike ding, Romeine 8 vers 7 dink ek sê vir ons, die vlees kan hom nie aan God onderwerp. Amen. So wanneer 'n mens selfs in die evangelie, en dis wat my vrou sê, nou hoor jy aanhou sê iets, maar hy is in die vlees. En dis wat die woord sê, daar is soveel prediking wat vleeslik georiënteerd is. En Kolossense 2 vers 8 noem dit ook. Dit is vir my amazing, né? En ek wil dit gou vir jy doen, vir jy noem. Nou as jy na Kolossense 2 kyk, en praat hy van die hele uiterlike evangelie, die verering van sabbate, feeste, alles, wat legio is in die Christelike kerk. Dit is die grootste prediking op die stadium.
En dan, hy sê op die einde van die dag, hierdie type van prediking is eie sinnige godsdienst, is 'n skyn van wysheid, nommer 1. So dis menslike wysheid, want hy praat vroeër, hy sê dit is leringe van oorleweringe van mense, die eerste beginsels van die wêreld, gaan lees gerus Kolossense 2, daar is baie insiggewend. So as dit kom by 'n skyn van wysheid, menslike wysheid, is dit 'n eie sinnige godsdienst. Dis gestrengheid teen die liggaam en het geen waarde en strek tot versadiging van die vlees. Maar, hy sê, pas op dat niemand julle as 'n byt wegvoer deur die wysbegeerte en nietige misleiding volgens die oorlewering van die mense, volgens die eerste beginsels van die wêreld en nie volgens Christus nie. Amen. Nou wat is die wysbegeertes? Dis baie interessant. As jy die Engelse Bybel gaan lees, gaan hulle sien hulle vertaal het met philosophy. Ja. Filosofie. Yes. Eie denke, filosofies, en weet jy wat is interessant, nou, 'n philosopher, ek het dit so 'n bietjie gaan oplees, dit is philo of philo, dit is 'n vriend, dit is om 'n vriend te wees, 'n vriend, om vriendskap te hê, ja. Bevriend te wees, ne? En sopher is wysheid, soos iemand wat, wat bevriend is met wêreldse wysheid, yes. En dis wat die woord op, en ons gaan dit vanoggend hoor, ek wil nie die aap uit die mou uitlaat nie, dat die woord sê die Jode soek 'n teken en die Grieke soek wysheid. Yes. Maar dis wêreld, dis filosofiese wysheid. Dit klink wonderlik. En dis wat hy in Kolossense 2 sê, mense kom met hierdie filosofiese wysheid na julle toe, maar as eerste beginsels van die wêreld en eie sinnige godsdienst. Amen. Dit het nie krag om te verlos en te red ensovoorts nie. Ja my man, want die ding is baie keer wil ons die woord vat. En hoe is hierdie filosofiese denke? Yes. En hoe weet een mens, jy is nog vastgevang in dit? En dit kom nou net soms so volgend ja, by my. Ja, dat wanneer jy die woord vat en jy begin het digterlik oordra, of deur wereldse voorbeelde, verskriklik baie mense gebruik baie wereldse voorbeelde, die natuur en al die dinge, en dan wil jy dit met dit vergelyk. Die hele tyd. Ek praat van, daar is baie keer wat jy in die natuur uit kan leer. Dit is baie keer in die woord ook opgeskryf, maar is nigter, dis by, jy verstaan, jy gaan aan. Dis nie so 'n digterlike... Ja, dat het naderhand is, jy verstaan nie eintlik wat die ou wil sê nie. So wat gebeur is, baie keer raak jy so in jou eie wêreld, en jy begin dit filosofies sien, en jy begin filosofies oor hierdie dinge redeneer, en jy begin digterlike woorde begin gebruik om dinge te na vore te bring. Kan ek vir jou sê, kan jy weet, jy is in hierdie filosofiese toestand vasgevang, want die woord van God is nigter, dis krag, dit wil red, dit wil verlos, dit wil vrymaak. En weet jy wat, dit praat met ons, so, ja. Jy verstaan dit, jy is by, jy weet wat die woord vir jou sê. Yes. Ek hoef nie vir jou een gedig te gaan skryf, dat jy die woord moet verstaan nie. Yes. En op die einde van die dag, dis baie keer ons denke, ons raak in vervoering, ons raak in 'n wegvoering, as ek het so kan stel. Ons moet nigter wees, ons moet by wees, as die woord sê, dat weet jy wat, roei dit uit, dan roei jy dit uit. As die woord vir jou sê, daai natuur van jou, dan werk jy met daai natuur van jou. Ja. As die gees van God jou oortuig van 'n ding, moet dit nie gaan probeer filosofies sien nie. Roei hom uit, yes. Sort hom uit, belei hom, kry Amen. Hom klaar, kry hom uit die weg uit. Dit is so. En weet jy wat, God se koninkryk is nigter. Yes. En as mens dit kan verstaan volgende, dan besef 'n mens baie dinge. Wat mens praat, is dood. Dit het geen lewe nie, dit het geen krag nie. Nou, dit is wat hy sê, daai oorredende woorde. Dis nie God se woorde nie, dit is nie krag nie, dis nie reddend van aard nie, dis nie verlossend van aard nie. So, as mens weer die skrif lees, gaan dit dalk vir jou meer sin maak. Want dit lyk amper asof jy nie die woord moet predik nie, yes. Dit lyk of daar net kragte moet plaasvind. Yes. Maar deur die woord van die Here, gaan soek bietjie op die app en tik so bietjie vir die woorde van God en dan gaan kyk jy na daai verse. Ek sê vir jou, jy kan ure en ure lees, want dit is so kragtig. Yes. En wat die woord ook sê, hy het gedink dat die mense onsin praatjies praat, hulle wou nie daarna luister nie. Want as jy kom met die krag van God, met die ware evangelie, met die woorde van God, dan verteer dit die vlees, as ek het so yes, kan stel. Die vleeslike denke, die vleeslike drange, ja. Begeertes en al die type van is God. So dan voel het vir jou, nee, joh, hierdie ou is met iets vreesliks besig. Maar as jy die woord van God aanneem, en onderwerp aan die woord van God, dan kan jy die duivel weerstaan en dan sal hy van jou wegvlug. Dan sal jy reg verstaan, dan sal jy reg begryp en dan sal jy loskom en vrykom in die Here. Ja, want dis die gesonde woorde van die Here wat ons losmaak. Yes. En
dit is eintlik, as jy deesdae die werklik die waarheid verkondig, dan is dit vreemd in mense se ore. Yes. En om filosofies te raak oor die evangelie is die maklikste ding wat 'n mens, jy kan 'n bytjie vat en hom gaan ontleed. En die duif, nou het ek 'n wit duif en die arend, en jy kan aangaan oor sy natuur en sy dinge. Dit is nou die paasnaweek lê nou weer voor. Ek het 2 jaar terug iets oor die granaat gedoen, want hierdie ding word mos geshare oor hierdie granaat wat al hierdie 630 pykies het, en dit speel die bloed van Jesus uit, en ek weet nie wat alles nie. Toe het ek fisies, dat is die granaatboom in die jaard, en ek het fisies die granaat gaan vat, om oopgemaak en gekyk alles wat hulle in die hele stuk beweer, of het so is, en ek het nie een ding gekry wat so is nie. Ja. So met die gevolg is, mense filosofeer, en is hierdie granaat. Oorvertelling. En dit is hierdie wonderlike ding, en is in hierdie fantastiese ding, en het gaan oor die bytjies en die blommetjies en die boompies. Weet jy wat, dis wat die woord van die Here sê, die mens eer die natuur, die skepping, eerder as die skepper. Yes. En dit is wat ons moet verstaan, die siel moet loskom, om vir jou te vertel hoe 'n blommetjie en 'n bytjie werk, gaan jou siel nie verlos maak. Amen. Maar as ek jou gaan vertel wat is die waarheid van die evangelie, wat is sonde, ongeregtigheid, vleeslike denke, dinge wat nie aan God behoort nie, dit kan ons tot 'n besef bring, dit kan ons tot 'n oortuiging bring, so dat die gees van die Here ons kan losmaak. Want hierdie goed gaan in elk geval vergaan. Yes, ons moet loskom. Yes. Dis die krag van God tot redding. Hmm. Prys die Here. En ek meen soos die Here Jesus, wat hy nou byvoorbeeld uitgebeeld het van hy is die herder van die skape. Hy het nie gefilosofeer oor die skape soos wat mense beeste doen nie. Hy het gesê, kyk die skaap, die herder volg hom, en dis wat hy, dis nigter. Ja. Jy sien, ok, daar is die skaap, hy volg die herder, en dit is wat ons moet weet. Amen. Ons hoef nou nie in die detail van 'n skaap in te gaan nie. Nou, 'n skaap gaan ook gewillig na die slagpale. Ok, daar is 'n skaap, hy gaan gewillig na die slagpale toe. Maar die Here Jesus het nie elke wolletjie en haarkie en ooglid en alles ontleed om vir ons iets te probeer oorvertel van die skaap, en hierdie skaap is eintlik hierdie verskriklike wonderlike dier nie. Hy het 'n aspek van 'n dier, hy sê, wees versigtig soos die slange, en opreg soos die duwe. Klaar, daar die gesprek is afgehandel. Ja. So ons weet, 'n slang, jy moet versigtig vir hom wees, en 'n duif is opreg, en maar hy kan maklik gevang word, hy kan maklik seer gemaak word, so boom, klaar, verby, ons gaan aan. Ja. En dit is baie keer, ons gaan so in detail met, en dis filosofiese, wêreldse wysheid. My man, ek weet nie, iets kom nou net volgend by my, en dit is baie keer, weet jy wat, in ons binnenkamer, dan raak ons ook weggevoer, deur baie dinge, en ons voel die gees van die Here praat met ons, en deel met ons, maar baie keer is dit ons eie denke, ons eie idees, ons eie gedagtes, en weet jy hoe belangrik is dit, om in 'n liggaam van Christus te opereer, sodat jy jou gedagtes en jou denke, en dit wat jy in jou binnenkamer ontvang, in die lig kan bring, sodat dit beoordeel kan word, sodat jy kan verstaan, hoorie, so is my saak reg, of was dit my eie denke en idees, en weet jy wat, dan raak 'n mens nigter in die evangelie, yes. Dan kom jou siel los, want baie keer ontvang, dink ons ontvang iets in ons binnenkamer, en ons gaan op hol met dit, maar eintlik, as jy in die liggaam van Christus kom, waar mense nigter is, en volgens die woord wandel, en dit beoordeel jou saak, dan kom jy achter, joh, dit was my eie idee, dit was my eie vrees, yes. Dit was my eie denke gewees, yes. Ek wil in 'n rigting en hardloop waar ek nie moet ingaan nie. Yes. Dis hoekom jy moet altyd jou saak kom bekend maak. Amen. By die broederskap, sodat dit beoordeel kan word. En dan raak mens nigter, en dan begin jou lewe in krag en in die heerlikheid voortbeweeg. Ek weet nie, dit kom nie so volgend by my, baie mense ontvang baie dinge in hulle binnenkamer, en hulle gaan daarmee, en hulle gedagtes word vastgevang met baie dinge, en hulle voel, weet jy wat, die Here het nou vir my gesê, ek mag dit vir niemand sê nie. Weet jy wat die evangelie is vir almal? As jy in die liggaam van Christus beweeg, moet jy dit kom openbaar maak aan die hele liggaam van Christus, so dat dit openbaar kan word en uitgesorteer kan word. Ja, want dis eintlik wat Paulus hier vir ons in 1 Korintiërs sê, ons moet met mekaar praat, maar nigter, volwassenheid. Yes. Want dan is as 'n mens geestelike dinge praat, dis volwassenheid. Dis die krag van God. Amen. Maar wanneer 'n mens jou gedagtes wegsteek en voel, ek en die Here het nou hierdie privaat verhouding. Nee, ek kan vir jou sê, daar broei baie onheilig. En ek kan vir jou sê, veral met vrouens. Ek sê nou weer vir my man, dat dit is so belangrik,
vir 'n vrou om te onderwerp. Vooral in die evangelie. Yes. Want weet jy wat, 'n vrou se gedagtes en emosies kan baie vinnig vleeslik raak. Yes. Dit kan baie vinnig agter 'n ding aangaan en voel die Here het nou met my gepraat en is hierdie spesiale ding wat die Here nou met my gedeel het en sulke dinge. Ek weet nie hoekom praat ek volgens so nie. Dit is net so lewend in my hart dat dit is waarheen ons baie keer weggesleep en meegesleep word. Ja, ons moet regtig nugter word en bereid wees om te onderwerp. Ons moet in die liggaam van Christus inkom. Jy kan nie alleen in jou huisie alleen die Here dien nie. Jy moet deel raak van die liggaam wat nugter is, wat kan dinge beoordeel, wat weet jy wat, dit wat jy nou mee besig is nie die woord nie. Dit is jou eie denke, jou eie, en vrouwe is baie geneig om filosofies te raak, en om dinge aan te hang in die Oud Testament, en vrouwe aan te hang in die Oud Testament, en allerhande dinge vir jouself uit te sorteer. En die hele ding, ek daan saam met die Here, en... Ja, want jy raak naderhand in 'n beswyming, jy raak naderhand nie meer nugter nie. Daar is niks om die Here te loof en te prys, en uit te breek, en jou stem te verhef, en voor die Here net jou hart oop te breek, en om te loof en te prys, nie, dis glad nie 'n probleem nie. Maar om te dink, jy dans nou saam met die Here en jy dans voor die Here, dan het jy die beeld van hierdie prentjies wat gedeel word, van hierdie vrou wat voor Jesus se voete is, en dit is hierdie rok wat so waai, en is, of is hierdie fantasie, of is hierdie vrou met hierdie warrior klere aan, en sy is nou so bloedbeloop, want sy veg nou vreeslik vir die Here, en dit is fantasie gedagtes, dis fairy tales. Yes. Jy kan net soveel die Here los in cartoons gaan kyk en gaan maak. Dit is so. Want jy is in 'n ander wêreld, jy is in 'n ander denke. Yes. Jy is besig met onsin, soos wat die woord sê, jy is besig met onsin. Met dinge wat lyk soos wysheid, met dinge wat lyk soos krag, met dinge wat lyk soos godsaligheid. Yes. Maar die krag, die redding, die verlossing, die vrymaking, die krag van God is verloon in jou lewe, want jy is besig met jou eie denke. En dit is hoekom mens baie keer nie loskom nie. Mens dink baie keer, Here, hoekom kom ek nie los nie? Hoekom kom ek nie vry nie? Hoekom breek ek nie deur nie? Maar dit is juis omdat jy nie onderwerp nie. Kom onderwerp jou aan God. Hoe onderwerp jy? Kom maak jouself bekend. Kom maak jouself bekend in die liggaam van Christus. Ek kan nie volgens wie sê hoe belangrik dit is nie. Kom maak jou idees, gedagtes bekend. En weet jy wat? Dan kan alles vir jou begin uitsorteer. Dan kan jy agterkom wat is die krag van God en wat is nie die krag van God nie. Yes. Mense gaan aan oor ek moet glo. Jy gaan glo naderhand uit jouself. Jy glo nie die woord so. Nie. Jy is besig met jouself. Jy glo jou eie denke en oortuigings. Ja, jy is nie. Jy wil net gaan oorheers en jy wil net sê hoe goed jy is en hoe wonderlik jy is en wat gebeur deur jou en wat en wat en wat. Ek kan ure besig hou met wat in my en Stanley se lewe gebeur. Maar weet jy wat, dis nie die krag tot redding nie. Dis nie die krag tot verlossing nie. En dit is baie keer die saak wat ons met by uitkom. Maak jou hart openbaar. En jou denke, en dit wat jy in jou binnenkamer ontvang, en dit wat jy in die woord ontvang, dat dit gesuiwer kan word, dat dit gereinig kan word. Want onthou net, daar is nie een vers nie, daar is 32.000 verse. En die een moet die ander een verduidelik. Die een moet by die ander een aansluit, as baie keer, jy sal sien in ons bediening, ons begin by Genesis en jy eindig by Openbaring, want die hele woord verduidelik mekaar. So, daar is nie net een vers nie, en as jy 'n vers uit konteks uit gaan aanhaal, gaan jy naderhand 'n vreemde leerstelling kry. En dit is hoekom mense gaan aan oor een vers, wat van die res van die Bybel, so as jy dit kom openbaar maak, dan kan mens vir jou sê, weet jy wat, maar het jy aan daai vers gedink, het jy aan daai gedagte gedink, het jy gesien wat die woord daar skryf, en dan raak 'n mens nugter. Dis absoluut, want hy sê, hier so in 2 Korintiërs 10 vers 12, want ons waag dit nie om ons te reken of te vergelyk met sommige van die wat hulself aanbeveel nie, maar omdat hulle met hulself meet, en met hulself vergelyk, is hulle onverstandig. So, party mense is so besig met hulself, ek meet my openbaring met myself. Kom meet dit aan die liggaam van Christus, is makkelijk om kommentaar te lewer, is makkelijk om kritiek te lewer, maar kom praat self. Ja, amen. Kom openbaar jou hart self, en selfs in ons eie bediening, ek het dit vroeg in my bediening geleer, nog voordat ek een preek gepreek het. Ek het geleer om jouself te beoordeel. Ek het myself altyd gekritiseer. As ek 'n gedagte kry uit die woord uit, kritiseer ek myself. En ek gaan kyk
of dit so is, want die mens hoor mos baie dinge. Maar baie keer kry jy gedagte half teenstrydig met dit wat jy hoor. Dan gaan ondersoek ek en dan sê ek, Here, dis die gedagte wat drie kwart preek. Dis die gedagte wat ek nou het. Nou verstaan ek nie. Dan gaan ek en ek gaan kyk wat is daai gedagte. Ek gaan kyk ondersoek. Ek gaan na my vrou toe op 'n stadium het is letterlik net ek en my vrou in die huis gewees. Dan gaan ek na toe sê ek vir my vrou ek het dit so en so in my gedagte gekry. En baie keer was dit verkeerd. Dan sê sy vir my my man, maar nou verstaan ek jy wat daai skrif sê. So daai gedagte sê so. Dan sê ek, "O, liewe land, ek is hier op 'n verkeerde trek." En so so praat ons met mekaar. My vrou praat met my. Ek praat met haar. En so praat ons met die liggaam. En weet jy wat die bediening van die woord het ook gemaak dat mense al terugkom en sê, "Hoor hierso, maar jy het daai skrif so aangehaal en so aangehaal, maar iets maak nie sin nie want sis en so." En so moes jy baie keer ek het preek al afgehaal, gedelete. Want ek het ergens ietsie net 'n punt misgehaal. Ja, en mens moet, en weet jy wat, dit is vernederend. Ja. Maar mens moet daai vernedering kan hanteer. Yes. En mens moet kritiek kan hanteer. En mens moet kan uitsorteer volgens dit. En teruggaan en sê, weet jy wat, ek het dit nie reg verstaan nie. Mense, ek is jammer, ek het dit nie reg verstaan nie, maar nou maak dit vir my sin. Yes. Nou kan ek dit met vrymoedigheid preek. En weet jy wat, as jy jou openbaar maak aan die liggaam, en jy kom praat en jy kom deel jou dinge, dan kry jy geloofsekerheid. Yes. Want onthou net, baie keer het jy 'n gedagte, maar jy is nie lekker seker nie. Yes. En jy bou naderhand die hele evangelie op hierdie gedagte wat jy nie lekker van seker is nie. So jou hele kaarthuisie gaan op 'n stadium in mekaar val. In plaas daarvan, vat elke gedagte, maak dit bekend, laat dit beoordeel word, laat dit volgens die woord van God beoordeel word. En weet jy wat, dan gaan jy groei in jou geestelike lewe. Amen. Prys die Here. Dis dit nie goddelik. Dit is my man en ag ek weet nie as ons volgende dit kan begryp en verstaan. Moenie gaan eensydig in jou binnekamer met God besig raak en net daar met jouself besig raak en nooit iets met enigiemand deel nie. Want ek kan vir jou sê dit is 'n gevaarlike punt. Ja, want hy sê hierso in 1 Timoteus 6 vers 3 as iemand iets anders leer en nie instem met die gesonde woorde van ons Here Jesus nie en met die leer wat volgens die godsaligheid is nie, die is verwaand en verstaan niks, maar het 'n sieklike sig en twisvra en na twisvra en woordestryd waaruit ontstaan, afguns, twis, lastering, bose, agterdog ensovoort, nutselose stryery, mense wat verdorwe is in hulle verstand, wat van die waarheid beroof is, en hulle dink dat die godsaligheid winsgewend is, onttrek jy van sulke mense. So hier praat hy, sodra 'n mens met jou eie gedagtes besig raak, dan word jy van die waarheid beroof. En dit veroorsaak allerhande woordestryd en twisvra, sieklike sig. Soos mense wat die hele tyd veg met die woord. Ons moet die woord verkondig soos wat dit is. Ons moet nie daarmee gaan veg nie. En dit is my mooi om te dink volgende, die Here deel nie met jou iets vir jouself nie. Ja. Die Here deel met jou iets vir die liggaam. Yes. Om die liggaam te kom bou, op te lig, te stig. En dit is so mooi wat ek aan dink volgens dat die bediening, ook die vyfvoudige bediening, waaroor almal aangaan, weet jy wat, dit is daar om die liggaam van God toe te rus. Yes. Vir hulle dienswerk. Amen. So jy moet die liggaam van Christus toe rus, so dat hulle weer die dienswerke gaan doen, so dat daai mense weer die dienswerke gaan doen. So dis 'n kettingreaksie, so jy moet jou gawe gebruik, jou bediening gebruik, om mense in die evangelie toe te rus, op te bou, te stig, so dat hy weer toegerus kan wees, om die evangelie te gaan bedien. Dit het niks met 'n opgeblaasde saak te doen nie, dit het niks met my te doen nie. En dan verstaan ons, weet jy wat, nou kan ek met die krag van God beweeg. En as jy dit ook nog verstaan, as jy nog steeds opgeblaas het. Jy moet eintlik niks weet nie, jy moet niks verstaan nie. Jy moet aangaan in die evangelie. Ja, want ons is diensknegte. Gaan lees gerus weer Efesiërs 4. Ja. Daar sal jy sien die gawes en die bedieninge gaan suiwer daaroor om mekaar te leer en ook die broederskap. Ons dink net altyd buite die evangelie. Die gawes en die bedieninge is om die broederskap te leer en te stig, mekaar te bedien, so dat ons by die volle grootte van Christus kan uitkom, en op ons beurt individueel weer kan uitreik met die evangelie, weer na ander toe. Amen. So dit is waar het gaan. God gee nie vir ons dinge om ons stil te bly in ons kamer, want hy sê as ons gaan skaam vir hom, sal hy homself skaam, wanneer hy kom op die wolke van die heerlikheid. So die evangelie is nie 'n privaat saak nie. Amen. Jy kry baie mense,
dat ook wanneer hulle op Facebook is, hulle het mos 'n skuilnaam of net 'n naam, Jesus leef. En as jy met hom begin praat, dan verdwyn hy van die toneel af. Wys jou gesig, wys jou naam. Ja. Ons moet nie skaam wees nie. Daar's niks. Ons moet gekritiseer word en ons moet deur hierdie dinge gaan. Ons moet verneder word. Ons moet uitgesorteer word in ons harte. Want weet jy wat, dan groei jy. Dan begin jy vrug dra, want dan besef jy as dit oor jouself gaan, los maar. Yes. Maar as jy kan uitreik en deel raak en uitsorteer. En ek wil vir jou sê, vrouens raak heeltyd besig met die bruid van Jesus Christus. Mm. En weet jy wat, dit raak naderhand 'n fantasie, 'n vleeslike saak. Weet jy wat, come on mense, ons is die liggaam van Christus. Ons is Jesus is ons hoof. Ons moet hom volg. So as hy vir jou iets kom gee vir die liggaam van Christus, deel dit. Ja, en in die gees, in die Here, ek en my vrou, hier het ons 'n manlike en 'n vroulike liggaam. Ons siele is nie manlik en vroulik nie. Yes. Ons siele is dieselfde. Dis kom die Here sê, in die Here is daar nog man, nog vrou. Daar is nie, as ek, blanke Afrikaans sprekende Suid-Afrikaner is, en daar is 'n Amerikaner, Indiër Amerikaner wat Engels praat, Amerikaans praat, in die siel, en ons altyd dien die Here. In die siel is ons presies dieselfde. Amen. Daar is nie 'n verskil nie. Yes. Ons liggame verskil, ons taal verskil, ons nasie verskil, maar terwyl ons die Here dien, daar is nie 'n vrou wat dans voor die Here en al die tipe van God nie. Dis hoekom die Here sê wees manlik en wees sterk. Ja. Moenie eie sin, hy sê nie wees manlik en wees eie sinnig en oorheers en domineer nie. Ja, amen. En weet jy wat, as jou woorde wil oorheers en domineer, gaan terug na die woord toe. Gaan sorteer dit uit met die Here. Ja. Want dis nie die gesindheid nie. So dis in elk geval nie nederigheid nie, dis 'n opgeblaase vleeslike godsdienst. Yes. En weet jy wat, ek wil net gou so laaste punt net sê, dat ons as vrouens, ek weet nie, dit is net so my hart, ons as vrouens baie keer sien hierdie Esther en ons sien hierdie Rut en ons sien hierdie Naomi en ons sien al hierdie dinge en ons sien vir, wie was jy wat met die tamboerijn? Miriam wat met die tamboerijn gespeel het en voor die volk uitgegaan het en al die dinge. En weet jy wat, jy sien jouself daarin. En jy sien hierdie vloeiende liggaam en jy sien al die mooie en hare en dinge. Weet jy wat, is vreeslik. Want onthou net, in die Ou Testament het die mens nog nie die gees van God in hom gehad. En die gees van, die, van God was onttrek uit die mensheid. Die mens het in die doderyk in afgesak. Die duivel het 'n reg op die mens se siel gehad. En weet jy wat, toe Jesus Christus kom, toe kan ons gered en verlos word. En dis die krag van die evangelie. Dis die krag tot redding. En weet jy wat, dan ontkan jy die Here Jesus Christus aanneem in die wedergeboorte. Daai vrouens kon nie. So jy sê, jy's 'n Ou Testamentiese vrou sonder die gees van God. So raak nugter. Neem die gees van God aan in jou lewe. Hoe kry jy die gees van God? Deur die wedergeboorte. Kom tot wedergeboorte, kry die gees van God in jou lewe. En weet jy wat, as jy 'n geesvervulde vrou in die Here. Prys die Here, is dit nie goddelik nie? En weet jy wat, dan kan jy die Here dien. Dis nou net so goed. Karen was nou opgeskryf in die Ou Testament. Ek wil hê ons moet 'n bietjie volgende nugter dink. OK, Karen se naam was nou in die Ou Testament. Nou is ek 'n Karen. Mense, ek sit hier vandag, ek is 'n Karen. Soos Miriam sit, was, sy het soos ek gelyk, sy was soos ek gewees, mens gewees, wat en in my stadium was in die woestyn sonder make-up en vier jassies, so hulle het nie baie uiterlik goed gelyk nie. So baie keer vat ons die woorde, die name van mense in die Bybel, want dit klink vir ons wel, want dit is op in die Bybel opgeteken. En dan wil ons wees soos daai persoon. Dis nou net so goed, ek sê vir almal, wees soos 'n Karen. Nee, Karen is niks. Ek moet 'n geesvervulde kind van God word om gered te word. Ek moet nugter wees. Ek moet die woord uitvoer. Ek moet my daaglikse lewe uitsorteer. Ek het 'n man, ek het kinders, ek het al hierdie dinge, ek het verantwoordelikhede en so het hulle gehad. En so. Baie keer het ons 'n fantasie rondom hierdie dinge. Word nugter. Kom by. Weet jy wat? Karen, of ek nou Karen was en of ek nou Miriam was en ek was in die Ou Testament, ek was verlore op daardie stadium. Maar nou kan ek gered word. En nou kan ek vry word. En nou kan ek die evangelie bedien vir ander wat ook gered kan word. So op die ouene van die dag, as ons kan nugter raak in hierdie dinge, dit klink vir ons na mooi name, dit klink vir ons na mooi dinge, word nugter. Here, ek is 'n mens, soos daai mens,
Maar as hulle nie gered is nie, en ek is nie gered nie, is ons ewe verlore. Ja, dis waarom wat jy sê, my vrou, dit voel, dit lyk amper of waar mense in die lug gesweef het. Ja, asof hulle nie 'n daaglikse lewe gehad het nie. 'n Oorwinning gehad het nie. 'n Stryd gehad het nie. Ek meen, selfs Miriam en Aaron, dis ons Moses se broer en suster, hulle was verbitter of kwaad, opstandig teen Moses ook gewees, van swaar dat hulle, dat Miriam melaats geword het. Yes. En so hulle het ook in 'n stryd gehad, hulle moes hulle daaglikse kos en klere en alles, dit is nou 'n amazing voorbeeld wat jy gebruik, want so daar jy dink, en ons dink altyd daai mense in die Ou Testament, dit is asof hulle hierdie ereposisie gehad het. Hulle was die ook maar verag, hulle het ook maar in 'n oomblik iets gedoen vir die Here. As jy vat Miriam, sy het in die oomblik iets gedoen vir die Here en toe is dit klaar. En die ding is met sulke dinge, mense kan baie vinnig 'n afgod van sulke dinge maak. Ek dink daar sommer gou-gou aan 'n persoon wat ook kuns en goeders uitbeeld en juwele maak en dinge van mense in die Bybel en dis nou hoe die Here dit vir gee en dan maak sy hierdie dinge en so aan. Maar weet jy wat, dis nou net so goed, jy vat vir Karen vandag. En jy sê die Here het nou vir my hierdie boodskap gegee om van Karen te maak. Mense, ons moet nugter raak. Want weet jy wat, ek is 'n mens. Die Here gaan nie vir jou 'n boodskap gee om oor my te maak nie. Nee, wie waar moet ons spreek? Wat moet ons doen? Wie moet ons na kyk? Wie moet ons voorbeeld wees? Dit is filosofiese denke. Dis nie dit wat God vir jou gee nie. As die Here nou vir jou sê, "Ooh, gaan teken iets oor Stanley." Wie Stanley? Stanley is 'n mens. As ek al veraf God het ek 'n probleem. Jo. En as ons nugter volgend aan hierdie dinge dink ek daar kan bande oor ons breek. Ja, en ook die dinge sê, eindelik as hy het so vat, as ek nou nakies kan sê, dis nou meer 'n manne ding, maar die vrouwens is ook al ondergevalle, hierdie herlevingspredikers en hakies, hulle noem het herlevingspredikers, ek noem het ook nog maar so, dan word daar so gefantiseer en hoe hulle dit nou reg gekry het, en hoe sis en hoe so, en hulle word op trone gesit. Ek meen, as video's gemaak, as reekse gemaak, as boeke geskryf oor hulle, mense bestudeer hulle lewe, maar niemand bestudeer die Bybel nie. Yes. Hoekom bestudeer hulle die Bybel nie? Hoekom wil, ek vra altyd die vraag, hoekom wil niemand soos Jesus wees nie? Amen. Mense wil soos almal in die Ou Testament wees, en niemand wil ook soos Paulus wees nie. Dis altyd vir my interessant. En Johannes die Doper. Ja. Niemand wil Johannes die Doper wees en nie. En Paulus nie. Dit yes. is... Daai Jesus, Paulus en Johannes die Doper, niemand wil hulle wees. Ja. Party wil nog so hier en daar 'n bietjie Petrus wees, want hulle voel Petrus was 'n dominerende mens wat mense se ore afgekap het en oorlog gemaak het en die evangelie verkondig het. Hy was nie so en op die einde van die dag was hy gekruisig ter wille van die evangelie. Yes. In elk geval. So niemand wil sekere figure wees. Niemand wil Jeremia die profeet wees nie. Yes. Want Jeremia was vervolg tot die dood toe, dit word ons opgeteken, selfs Jesaja. Ons wil al hierdie uiterlike dinge, die David en al die type van ding. Ons moet uit hierdie dinge uitbreek. Hoekom wil ons nie soos Jesus wees nie? My man, wat is, dit is nederigheid. Jesus was nederig. Jesus het homself kom onderwerp aan God die Vader. Hy het God die Vader kom bekend maak. Want niemand kon God sien nie. Yes. Want niemand kon God sien en bly lewe nie. Yes. So net Jesus kon vir God kom openbaar maak. Amen. So dit is so mooi om aan te dink volgend. En dit is, weet jy wat, dis waar ons moet wandel. En dit is hoekom ons dit nie wil hê nie, want dan moet jy hierdie vlees bietjie verander. Amen. Jy kan nie net volgens dit gaan dans en te kere gaan nie. Nee, hy moet verander, hy moet uitsorteer, hy moet verneder, hy moet die evangelie verkondig vir wat dit is van redding, van krag, van heerlikheid, loof die Here. En weet jy wat, dis hoekom baie keer die woord nie aanklank vind nie, want is nugter. Dis by, weet jy wat, ek wil jou red, ek trek jou om jou te red. Ek trek jou nie so dat jy kan gaan oorlog maak nie. En in 'n fantasie vlug ontaard nie. Yes. So prys die Here my man, ek dink volgende het dit so maar met ons gepraat, want toe ek hierdie dinge so dink, toe dink ek, oh my goodness, ons verhoog mense. Dis net so goed, iemand verhoog ons vandag. Nee. En omdat baie mense mooi is, vind ons aanklank. Mooi. Oeh, die mooi vrou, oeh, kyk die haar, die rok, die wat, ja. Nee. En God sien hy die hart. Hy sien die hart. That's it. Is jy versuur in jou hart? Is jy innerlike versuuring? Sê ja, loof die Here.
So my vrou, dit het nou baie diep in my hart gepraat, vir al die vergelyking wat jy sê, as iemand jou, dan sê, nou ja, prys die Here, ons kan oor nadink en bietjie verder daar gesels, maar dit het baie in my hart gepraat. Dankie dat jy volgens saam met ons geluister het. Is daar nog iets wat jy wil doen? Ja, ek is my rede is nou klaar. Is jy die vereens oké? Ons sal sondag en Aanlyn, jou boodskap het baie groot geword, so ons gaan dit sondag bedien. Okay. Prys die Here. Prys die Here, baie dankie dat jy ingeskakel is. Mag jy 'n wonderlike en 'n geseënde dag verder hê. Amen. Sien julle dan sondag. Bye. Okay, bye.